Die volgende vraag is ook een voorbeeld waar die antwoord uit die stam van die vraag uitvloei. Die Philipskromme toon een negatieve verwantskap tussen. Ja, een negatieve verwantskap tussen die inflatiekoers en die werkloosheidskoers. Dis mos wat ons op die as vind. Vertikale as het ons die inflatiekoers, horizontale as het ons die werkloosheidskoers. Dit is wat ons weet is die korrekte antwoord. So, kom ons gaan soek net die korrekte antwoord en ignoreer al die afleiers. Nou sien dan stelling 3. Werkloosheid en inflatie. Ons hoef nie eers na die ander te kyk nie. Net een is korrek. Fokus wat op korrek is.